Goeiemôre almal. Ek wil vandag so 'n bietjie met jou praat oor hoekom jy nie God se stem kan hoor nie. Nou, dis belangrik om te weet dat kom ek begin as jy sukkel daarmee. Ek het laas verlede jaar 'n boekie geskryf oor hoe klink God se stem. As jy hom dalk nie gelees het nie, jy stel belang, laat weet my, ek sal hom vir jou stuur. Kom ons kyk so 'n bietjie na 'n paar redes hoekom 'n mens nie God se stem hoor nie. 'n Mens moet weet dat God praat met al sy kinders deur die Heilige Gees. Nou dis nie so seer om die Heilige Gees se stem te hoor nie. Dis meer om sy stem te herken. So, maar daar is goed wat kan maak dat 'n mens nie sy stem mooi duidelik hoor nie. Nou die eerste ding natuurlik sonde. Sonde maak dat 'n mens nie God se stem duidelik kan hoor nie. Dit is 'n groot probleem. Veral mense, as jy in sonde lewe, jy gaan sukkel, want die rede daarvoor is, en dis die tweede rede, is dat mense bid nie meer in die allerheiligste nie. Hulle bid in die buitehof en die binnehof, maar hulle bid nie in die allerheiligste nie. Die allerheiligste is daar waar God met jou praat, waar die Heilige Gees se stem duidelik vir jou is. Nou jy kan wel sy stem hoor as jy byvoorbeeld in die binnehof, maar dan gaan jy hoor soos ja, nee, doen dit, ek stem saam, sulke goed, maar dis nie wat jy wil hê nie. Jy wil 'n intense gesprek met die Heilige Gees hê. Jy wil hê hy moet met jou praat, hy moet goed met jou deel. Jy wil hom vra vra. Dit kan slegs gebeur in die allerheiligste. So nommer 1, sonde. Nommer 2 is dat jy bid nie in die allerheiligste nie. Jy gaan nie daarin waar jy heeltemal stil is, waar jy jouself afskakel van alles en almal nie, en dis waar jy ontmoetings dan het met die Heilige Gees. Die derde rede is dat jy het 'n afgod of afgode in jou lewe. Afgode, onthou, afgode is 'n belangrike openbaring wat ek een keer in my lewe gekry het. Afgode kan nie sien nie, hulle kan nie hoor nie, hulle kan nie praat nie en hulle kan nie loop nie. So met ander woorde, dis natuurlik sowel as geestelik. So afgode in vandag se dae, dis natuurlik goeder soos televisie, soos shopping, goeder soos kos, goeder soos TV kyk, het ek dit nou genoem, social media, al daai dinge. Enige iets wat belangriker en wat jy meer tyd aan spandeer as aan God. Dit is 'n afgod. Nou daai goeders maak dat jy nie die stem van God, die Heilige Gees se stem, duidelik hoor nie of glad nie hoor nie. So ek wil net oor daai drie dinge vandag praat. Dis belangrik. Sonde, bid nie in die allerheiligste nie en afgode. So sorteer daai drie goeders uit in jou lewe en jy sal verseker die Heilige Gees se stem hoor. So ek hoop hierdie boodskap help jou, beteken vir jou iets en geniet jou dag.